Goeiemôre en baie welkom by ons oggendoordenking. Ons is besig in Spreuke 15 en ek vra dat jy saam my lees vers 30. Vriendelikheid maak 'n mens gelukkig. Goeie nuus is goed vir jou gesondheid. Nou hier is iets wat 'n ongelooflike impak in my en jou geluk kan maak elke dag. Wie wil nie gelukkig wees nie? Wie wil nie 'n dag hê wat vol joy is nie? En hier is 'n ongelooflike ding. Ons moet kies om vriendelik te wees. Ek het al gesien as 'n mens nors is of jy met nors mense te doen kry, dadelik voel mens selfbewus, jy dink hoekom is hierdie ou nou ongeskik met my? Hou hy nie van my nie, wat is fout? En dan reageer mense ook sommer afsydig en nors. Wanneer ek en jy vriendelik is en mooi is met mense, is dit aansteeklik en dit maak ander mense ook vriendeliker optree. Daar's 'n ongelooflike ding wat die wetenskap ook bewys het. Ek lees so tyd terug wat sê dat as jy net in die spieël gaan staan en net vir jouself bietjie smile in die spieël, kan jy nie anders as om gelukkiger te voel nie. Gaan toets dit bietjie. Vanoggend in plaas van om nors te wees as jy jou tande borsel, gaan smile bietjie. En as jy smile, gaan jy sommer vir jouself begin lag want jy gaan voel soos 'n aap as jy vir jouself smile in die spieël. Maar dis okay, want dit gaan 'n iets anders in jou hart losmaak. Ons set onsself op, ons stel onsself op om vriendelik te wees en anders te wees deur die dag. En natuurlik die tweede ene wat sê goeie nuus is vir jou gesondheid. Die teendeel is met ander woorde, slegte nuus is ongesond. En dis waarmee ons tyd die meeste van die tyd spandeer, met slegte nuus. So ek en jy kan 'n keuse maak om te fokus op goeie nuus. En wanneer ek fokus op goeie nuus, dan sê die Bybel, dan begin my liggaam anders funksioneer. Alles begin anders funksioneer. My onderbewussyn funksioneer alles anders en my liggaam het fisies die effek van gesondheid. Baie groot dele van ons lewe is in my en jou hand, in ons keuses wat ons doen. So kom ons kies om te wees vriendelik en kom ons kies om goeie nuus in ons lewe toe te laat. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U vir ons hierdie ongelooflike waarhede gee dat ons kan kies om vriendelik te wees. Selfs al het ons spanning en goed in ons lewe, dat ons kies om te glimlag, kies om vriendelik te wees met mense, kies om te fokus op die goeie nuus. U is ons goeie nuus, Jesus, en ons weet dat U is die ene wat vir ons 'n goeie toekoms en 'n goeie hoop gee. Nie net in hierdie wêreld nie, maar in die ewigheid. En daarom kan ons vriendelik wees en daarom kan ons hoop sit op goeie nuus. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Gaan uit en wees vandag vriendelik en fokus op goeie nuus. Totsiens. Baie dankie dat U vandag saam met ons ingeskakel het in hierdie oordeenking tyd. Ons is so opgewonde oor wat die Here vandag vir ons wil sê en met ons wil deel. U maak dit natuurlik moontlik, elke persoon wat kyk en bydra, dat hierdie boodskap net verder en verder kan uitgaan. Dit het astronomies gegroei. Ons het oor die 80,000 mense wat kyk weekliks na hierdie uitsendings. So almal wat al reeds bydra, baie baie dankie. U maak dit moontlik en ons wil vra dat selfs al is dit moeilik in hierdie tyd, as u elke keer dat u 'n video kyk net 'n bydrae kan maak, gaan hierdie storie net eskaleer en die boodskap net meer en meer uitgaan. So baie dankie vir u bydrae, SnapScan en Zapper op die skerm en natuurlik ook ons bankbesonderhede.